In vandag se lesie gaan ons nou kyk na algebraïese breuke. Nou ons het al heelwat werkies met breuke gedoen en ons het mos nou die reëls van breuke geleer. Algebraïese breuke is nou net wanneer daar ook veranderlikes bykom. So algebraïese breuke is nou algebraïese uitdrukkings in breukvorm. Nou 'n algebraïese breuk word ook 'n kwosiëntuitdrukking genoem, want ons het mos gesien as ons x deel deur 3, dan praat ons van die kwosiënt. Daar is 'n paar baie belangrike reëls wat julle moet onthou by algebraïese breuke. Die eerste belangrike reël wat julle moet onthou wanneer julle met algebraïese breuke werk, is die eksponentreëls. Onthou, ons eksponentreëls het gesê, as ons dieselfde grondtalle het wat ons mee deel, dan gaan ons die grondtal dieselfde hou en die eksponente van mekaar aftrek. Wanneer ons algebraïese breuke gaan vereenvoudig, is die tweede ding wat ons gaan doen, ons gaan die koëffisiënte deel en ons gaan die eksponente van dieselfde grondtalle van mekaar aftrek. Onthou die reëls vir tekens. Dieselfde reëls vir tekens geld wanneer jy deel. 'n Plus gedeel deur 'n plus is 'n plus. 'n Plus gedeel deur 'n min is 'n min. 'n Min gedeel deur 'n plus is 'n minus. 'n Minus gedeel deur 'n minus is 'n plus. Daar kan 'n breuk in jou antwoord wees. Dis ook 'n belangrike ding wat jy moet onthou. En die vyfde belangrike ding wat jy moet onthou is jy gebruik die distributiewe eienskap om uit te brei. En dan die laaste ding wat baie belangrik is, jy mag nooit deel deur 0 nie. Wanneer ons deel deur 0, dan is ons antwoord altyd ongedefinieerd. Ons praat van deel deur 0 is ongedefinieerd. As ons kyk na 'n paar voorbeelde, sal die vraag wees, vereenvoudig die volgende algebraïese voorbeeld, algebraïese breuke. As ons kyk na 16a tot die mag 4 minus 32a tot die mag 3 plus 8a kwadraat gedeel deur minus 8a kwadraat. Skryf sommer jou sommetjie oor twee lyntjies sodat jy mooi kan sien. Die eerste ding wat ons gaan doen is ons gaan die distributiewe eienskap gebruik om uit te brei. So ons gaan nou sê, ons het 16a tot die mag 4 gedeel deur minus 8a kwadraat. Dan het ons minus 32a tot die mag 3 minus 8a kwadraat. Soos julle kan sien, ek skryf elkeen van die terme in die teller op my noemertjie. Dit is die uitbreiding wat ek doen. Elke teller kry die noemer. Nou kan ek gaan vereenvoudig. Onthou, ek kan nou gaan sê, 'n plus gedeel deur 'n minus is 'n minus. Dit is wat my reël vir my sê. 'n Plus gedeel deur 'n minus is 'n minus. Nou kan ek sê 8 gaan in 16 in 2 keer. En onthou, nou het ons gesê, ons trek die grondtalle van die eksponente van dieselfde grondtalle af. Volgende enetjie het ek onthou nou, 'n min gedeel deur 'n min word 'n plus. Volgende een kan ek sê, 8 gaan in 32 in 4 keer. 'n Min gedeel deur 'n min is 'n plus, so daai word 'n plus 4. Ek hou my grondtal dieselfde en ek trek die eksponente af. Die volgende enetjie kan ek sê, ek het 'n plus gedeel deur 'n min, wat vir my 'n minus gee. Daai 8 gaan in 8 in 1 keer. Met ander woorde, ek het daar minus 1 en dan het ek nou a tot die mag 2 minus 2. As ek hom nou verder vereenvoudig, kry ek hierso is minus 2, a 4 minus 2 is a tot die mag 2, plus 4 maal a tot die mag 3 minus 2 is 1. Plus en die min wat langs mekaar staan gee vir my 'n minus. A tot die mag 2 minus 2 is a tot die mag 0 wat 1 is. So my finale antwoord is minus 2a kwadraat plus 4a minus 1, want onthou enige iets tot die mag 0 is altyd 1. So, nadat ons die distributiewe eienskap gebruik het, het ons vereenvoudig. So dit is altyd my volgende stappie, as ek die distributiewe eienskap gebruik het om dan te vereenvoudig. Jy kan ook die som doen sonder om dit uit te brei. Dan gaan jy nou net elke term in die teller deur die term in die noemer deel. So, as ons weer kyk na die voorbeeld wat ons nou gedoen het, en ons doen dit net met 'n ander methode, dan kan ons byvoorbeeld kyk na 16a tot die mag 4 minus 32a tot die mag 3 plus 8a kwadraat, en ons moet dit deel deur minus 8a kwadraat. Nou kan jy net gaan en jy kan gaan sê, ek gaan deel daai een daarin. Ek sê 16 gedeel deur minus 8 is minus 2. A tot die mag 4 minus 2. Dan deel ek die minus 8a in die minus 32a kwadraat in. Ek sê 'n min gedeel deur 'n min is 'n plus. 8 gaan in 32 in 4 keer en ek het a tot die mag 3 minus 2. Dan het ek die volgende enetjie wat ek hom gaan indeel en ek gaan sê ek deel die minus 8a kwadraat in die plus 8a kwadraat. 'n Plus gedeel deur 'n min is 'n min. 8 gedeel deur 8 is 1 en dit is a tot die mag 2 minus 2. Dit gee vir my minus 2a kwadraat plus 4a minus 1. En dit is dan ook my finale antwoord. Kom ons kyk na nog 'n paar voorbeelde van die vereenvoudiging van algebraïese breuke. As ons het 8a kwadraat plus 3a op a. Met methode 1 gaan ons die volgende doen. Ons gaan ons distributiewe eienskap gebruik en hom uitbrei. Nadat ons uitgebrei het, gaan ons vereenvoudig. En onthou, ons het gesê ons deel die koëffisiënte deur mekaar en ons trek die grondtalle, ons trek die eksponente van dieselfde grondtalle van mekaar af. So ek sê 1 gaan in 8 in, 8 keer. En dan het ek a tot die mag 2 minus 1 plus 3 maal met a tot die mag 1 minus 1, want 1 gaan in 3 in 3 keer. So ek kry 8a plus 3 is my finale antwoord. As ek nou methode 2 gebruik, dan het ek my sommetjie van 8a kwadraat plus 3a gedeel deur a. Dan gaan ek doodeenvoudig my a deel in my eerste termpie in, en as ek 8a kwadraat gedeel deur a, moet ek mos my eksponente aftrek, so dit word 8a tot die mag 2 minus 1, plus, en dan gaan ek my a deel in my 3a, so ek kry 3a tot die mag 3a tot die mag 1 minus 1, en dit gee vir my 8a plus 3. Terwille van die verduidelik skryf ek nog die tweede stappie in, maar dit is nie nodig dat jy dit elke keer hoef in te skryf nie. Kyk ons weer na methode 1, as ek het 12b kwadraat plus 6b gedeel deur 2b. Methode 1 sê vir my ek pas die distributiewe eienskap toe en dan vereenvoudig ek. So die eerste stappie is die distributiewe eienskap wat ek toepas en dan daarna moet ek vereenvoudig. As ek die distributiewe eienskap toepas, dan gaan ek kry dit is 12b kwadraat op 2b plus 6b op 2b. En ons reeltjie sê mos dan nou vir ons, ons moet die koëffisiënte in mekaar deel, so 2 gaan in 12 in, 6 keer, en ek het b tot die mag 2 minus 1, want ek moet die grondtalle se eksponente van mekaar aftrek. Hier het ek 2 gaan in 6 in 3 keer, en dan het ek daar 3b tot die mag 1 minus 1, en dit gee vir my 6b plus 3, want b tot die mag 1 minus 1 is b tot die mag 0, en dit gee vir my, b tot die mag 0 is altyd 1. As ons kyk na methode 2, 12b kwadraat plus 6b gedeel deur 2b, onthou nou met methode 2 gaan ek my 2b in 12b kwadraat indeel, en ek gaan sê 12b kwadraat gedeel deur 2b gee vir my 6b, en dan gaan ek die 2b in die 6b indeel, en ek sê 6 gedeel deur 2 is 3, en b gedeel deur b is 1, so my antwoord is 6b plus 3. Kyk weer na methode 1 met ons volgende voorbeeldjie. Methode 1 het ek minus 9c kwadraat minus 3c op 3c. Ek pas my distributiewe eienskap toe deur te sê dit is minus 9c kwadraat op 3c plus minus 3c op 3c. Nou onthou ek, vereenvoudig ek deur my koëffisiënte in mekaar te deel. Met ander woorde 3 gaan in 9 in 3 keer, so en ek trek my eksponente af, so ek kry minus 3c, 'n plus en 'n min wat langs mekaar staan word 'n minus. En 3 gaan in 3 in 1 keer, en die c's kanselleer mekaar ook uit, so ek kan sê my antwoord is minus 1. Methode 2 het ek minus 9c kwadraat minus 3c gedeel deur 3c, en ek kan by hom nou weer sê, ek gaan deel die 3c in die minus 9c kwadraat in, en dit gee vir my minus 3c. En dan gaan deel ek my 3c in my minus 3c in, en 'n plus gedeel deur 'n min is 'n min, en 3c gedeel deur 3c is 1. Die eerste methode, as ons weer kyk na minus 8d tot die mag 4 plus 2d gedeel deur 4d, pas ek weer my distributiewe eienskap toe, deur my noemer vir elkeen van die tellers te gee, en ek het dan 2d op 4d, so ek het minus 8d tot die mag 4 gedeel deur 4d, plus 2d gedeel deur 4d, en as ek nou my vereenvoudiging toepas, dan kan ek sien 4 gaan in 8 in 2 keer, en ek trek my eksponente van mekaar af, met ander woorde daar gaan 'n 3 oorbly, so ek het minus 2d tot die mag 3. Plus hier kan ek nou weer eens sien, ek kan my d's uitkanselleer en 2 gaan in 4 in 2 keer, maar nou is my enetjie bo, so dit gee vir my plus 'n half. As ek nou weer methode 2 gebruik, dan sien ek het is minus 8d tot die mag 4 plus 2d gedeel deur 4d. Ek gaan nou weer eens my 4 in my minus 8d indeel, en ek kry dit gee vir my minus 8 gedeel deur 4 is minus 2, en ek trek my eksponente af en 4 minus 1 is 3. Nou kan ek weer gaan sê, ek gaan my 4D in my 2D indeel, en as ek nou het 2 gedeel deur 4, dan beteken dit ek hou 'n half oor en D gedeel deur D is 1. So ek het 'n antwoord van minus 2D tot die mag 3 plus 'n half. Ons doen nog 'n voorbeeld wat sê 5b kwadraat plus 3b op b kwadraat. As ek hom op metode 1 doen, pas ek my distributiewe eienskap toe. So ek gee vir elke teller, sit ek op die noemer. Ek kan nou hier sien dat my b kwadraat kanselleer uit, so ek hou in my eerste termpie my 5 oor. Plus, en as ek nou in my volgende termpie kyk, kan ek nou sien my b gaan met enetjie onder die lyn uitkanselleer, want ek het meer b's onder die lyn as wat ek bo die lyn het. Dan kan ons nou ons antwoord daar skryf as 3 op b, as ek hom nou vereenvoudig het. By methode B hou ek hom net so op sy teller en ek onthou nou net, ek moet elkeen van hierdie gaan deel deur my b kwadraat. As ek nou het 5b kwadraat gedeel deur b kwadraat, kry ek 5 plus, en as ek nou die volgende enetjie ook gaan kyk na b kwadraat en die 3b gaan indeel, dan sien ek, ek het onder die lyn meer b's oor en 3 bly bo oor en die b bly onder oor en my finale antwoord is 5 plus 3b. Nou as ek kyk na hierdie voorbeeldjie, dan sien ek hy lyk nou eers 'n bietjie anders. Hy het bo die lyn het hy gelyksoortige terme. As julle kan sien, ek het my 3a kwadraat plus my 6a kwadraat. Nou by die belangrike ding gaan jy eers vereenvoudig. So let maar op na jou som en jou vraag wat hulle vir jou sê. Dan gaan ons eers vereenvoudig, dan pas ons die distributiewe eienskap toe en dan vereenvoudig ons weer. Want dan pas ons ons deling toe as ons die laaste vereenvoudig doen. Goed, so as ons gaan kyk na hierdie enetjie, kan ons sien ons het ons gelyksoortige terme bo, so dit gee vir my 'n antwoord van 9a kwadraat minus 3a tot die derde, en dan deel ek hom deur minus 3a. Nou pas ek my distributiewe eienskap toe, en ek gee vir elkeen van die terme wat bo die lyn staan, sit ek op my noemer. Nou kan ek gaan vereenvoudig deur nou te gaan sê, onthou ek het 'n plus gedeel deur 'n min, met ander woorde my antwoord moet 'n negatief wees. So ek het minus 3a kwadraat gedeel deur a, gee vir my net a. Dan het ek nou plus en dan onthou ek nou weer minus 3 en die minus 3 kanselleer mekaar uit. So dit is 'n min en 'n min gedeel deur 'n min gee vir my plus. A tot die mag 3 gedeel deur a gee vir my a se kwadraat. So my finale antwoord is minus 3a plus a kwadraat. As ons nou dieselfde som kyk met ons tweede methode, dan gaan ons nog steeds onthou om ons gelyksoortige terme eers te vereenvoudig. So dit gaan vir my 'n antwoord gee van 9a kwadraat minus 3a tot die mag 3 op minus 3a. Maar nou net soos in al die ander voorbeelde, gaan ek onthou, ek kan nou die minus 3a in die 9a kwadraat deel, en ek kan die minus 3a in die minus 3a tot die mag 3 deel, en ek kry 9a kwadraat gedeel deur minus 3a gee vir my minus 3a, 'n plus, 'n min gedeel deur 'n min gee vir my 'n plus, en 3a tot die mag 3 gedeel deur minus 3a gee vir my a kwadraat. So my finale antwoord is ook minus 3a plus a kwadraat. Die laaste voorbeeldjie wat ons saam doen vir die voorbereiding van die huiswerk is 24a tot die mag 3b minus 12a kwadraat b kwadraat plus 3a kwadraat gedeel deur minus 3a kwadraat b. Daar is geen gelyksoortige terme bo die lyn in die teller wat kan vereenvoudig nie, so ek pas my distributiewe eienskap toe deur elkeen van hulle op my noemer te gaan skryf en dan gaan ek verder vereenvoudig. So ek het minus 12a kwadraat op a kwadraat b kwadraat op minus 3a kwadraat b plus 3a kwadraat op minus 3a kwadraat b. Onthou, ons kan slegs dieselfde grondtalle se eksponente van mekaar aftrek wanneer ons deel. So as ons nou hier gaan kyk, kan ons sê 'n plus gedeel deur 'n min is 'n min en 3 gaan in 24 in 8 keer. Die a kwadraat, a tot die mag 3 minus a tot die mag 2 is a en die b is kanselleer uit. Plus, 'n min gedeel deur 'n min gee vir my plus. Dan kan ek nou hierso sê 3 gaan in 12 in 4 keer. Die a kwadrate kanselleer uit en ek hou bo die lyn oor 'n 4b tot die mag 2 minus 1 en dit gee vir my 'n 1. Plus, 'n plus gedeel deur 'n min gee vir my 'n minus. Nou kan ek hier ook weer sien, my drietjies kanselleer uit, daai a kwadraat kanselleer uit, nou het ek bo die lyn hou ek mos 'n 1 oor, en daar het ek 'n antwoord van 1 op b. As ek hom nou gaan skryf in my finale antwoord 8a plus 4b minus 1 op b. Onthou, ek trek die eksponente van mekaar af. So, as jy gaan kyk na hierdie enetjie, as ons daai eksponente aftrek, kanselleer hulle mekaar uit. As ons daai aftrek, bly daar enetjie oor. Net so, as ons hierdie aftrek, dan bly daar enetjie oor. Kom ons kyk nou net na methode 2 vir 24a tot die mag 3b minus 12a kwadraat b kwadraat plus 3a kwadraat gedeel deur 3a kwadraat b. Ek gaan nou onthou, net soos wat ek nou moet, ek moet die minus 3a kwadraat b indeel in 24a tot die mag 3b. 'n Plus gedeel deur 'n min is 'n min, 24 gedeel deur 3 is 8. A tot die mag 3 minus 2, b tot die mag 1 minus 1. As ek nou minus 3a kwadraat b indeel in minus 12a kwadraat b kwadraat, kry ek 'n min gedeel deur 'n min is 'n plus. 12 gedeel deur 3 is 4. Dan het ek a tot die mag 2 minus 2, b tot die mag 2 minus 1. 'n Plus gedeel deur 'n min is 'n min. Dan het ek 3 gedeel deur 3 is 1. A kwadraat, a tot die mag 2 minus 2, maar nou hou ek nog 'n b'tjie hier onder die lyn eintlik oor, want hy het nie 'n maatjie bo die lyn nie, so ek moet hom weer daar onder die lyn skryf. So as ek hierdie finale antwoord nou uitwerk, dan kry ek dit is minus 8a, b tot die mag 1 minus 1 is 0, b tot die mag 0 en b tot die mag 0 is altyd 1, plus 4 maal a tot die mag 0, a tot die mag 0 is gelyk aan 1, b tot die mag 2 minus 1 gee vir my b, minus a tot die mag 2 minus 2 is a tot die mag 0 wat 1 is en op my b wat nog steeds onder die lyntjie staan. So my finale antwoord is dan minus 8a plus 4b minus 1 op b. Nou kan jy hierdie lywige oefeningkie, lesie, kan jy inoefen met jou huiswerk. En jy kan die metode kies wat vir jou die beste sal werk. Ek persoonlik verkies metode 2, maar jy kan metode 1 gebruik. Jy moet die metode kry wat vir jou die maklikste werk.